Josua 19. Die tweede loting was vir die grond van die families van die stam Simeon. Hulle deel het binne die grond van Juda geleë. Hulle gebied het aangesluit Beersheba, Seba, Molada, Gaser, Soal, Baala, Esem, Eltolat, Betel, Horma, Siklag, Bet-Makabot, Gaza-Susum, Bet-Lebaot en Sarogin. Dit is altes aan 13 dorpe met hulle gehuggies rondom. Ayin, Rimon, Eter en Asan was ook hulle sin. Dit was 4 dorpe met hulle omringende blyplekke. Hulle het ook die klein dorpies rondom hierdie dorpe gekry, tot so ver suid as Baalat Beer, Rama in die Nege woestyn. Dit is die grond van die families van die stam Simeon. Hulle het 'n deel van Juda se gebied gekry. Juda se grond was te groot vir hulle. So het die stam Simeon grond binne in Juda se gebied ontvang. Die derde loting het die grond van die families van die stam Sebulon bepaal. Hulle grond het tot by Sarid gestrek. Van Sarid loop dit wes by Marala verby, teen Dabeset af en teen die spruit regoor Jokneam verby. Terug by Sarid loop die grens oos tot by die grens met Kislot Tabor, van daar na Daberat en dan op na Javia toe. Van daar gaan dit oos na Gatgever en na Etkassin toe en aan tot by Rimon, waar dit na Nia toe draai. Van daar so uit die grens noord verby Ganaton en eindig in die vallei van Gejuftag-El. Die dorpe wat hulle gekry het was Katat, Nahalal, Simron, Jedala en Bethlehem. Daar was altesaam 12 dorpe met hulle kleiner dorpies rondom. Hierdie dorpe met hulle omringende blyplekke was die gebied van die families van die stam Sebulon. Die vierde loting was vir grond vir die families van die stam Issaskar. Hulle dorpe was Jezreel, Keshelot, Sunem, Gafarayim, Sion, Anacharat, Rabat, Kishon, Ebes, Remet, en Ganaim, en Gada, en Bet-Passus. Hulle grens is teen Tabor, Nasagasayim, en by Bet-Semes, verby en loop dood teen die Jordaan. Daar is 16 dorpe met hulle kleiner dorpies rondom. Hierdie dorpe met hulle klein dorpies is die gebied van die families van die stam Issaskar. Die vyfde keer toe die lot gewerp is, was dit vir die families van die stam Asser. Hulle gebiede bestaan uit Gelkat, Gali, Beten, Aksa, Alamelik, Amat en Misal. Aan die weste kant loop die grens teen Karmel en Sigor-Libnat verby. Dit swaai dan oos na Bet-Dagon toe, gaan teen Sebulon en Gejuftag-El verby, noord na Bet-Emek en Neiel toe, en loop dan aan na Kabul in die noorde. Van daar gaan dit na Abdon, regop, Gamon en Kana tot by Groot Sidon. Dan draai die grens af na Rama toe en tot by die versterkte stad Tyrus, dan verder na Gosa toe, en die Middellandse See in die omgewing van Megabel, Aksib, Uma, Afek en Rehob. Daar is 22 dorpe met hulle dorpies rondom. Hierdie dorpe met hulle omringende dorpies was die grond van die families van die stam Asser. Die sesde keer se loting was vir die grond van die families van die stam Naftali. Hulle grens begin by Geleb, by die groot boom by Saananum en loop dan oor na Adami, Nekeb, Japneel, Lakum en tot by die Jordaanrivier. Die grens aan die weste kant is van Asnot Tabor, dan na Gukok toe, teen aan die grens met Sebulon aan die suide kant verby en teen aan die grens met Asar aan die weste kant verby, tot teen die Jordaanrivier aan die ooste kant. Die versterkte dorp het ingesluit, Sidom, Ser, Hamat, Rakat, Genesaret, Adama, Rama, Hazor, Kedes, Edrei, en Hazor, Jeron,
Migdal El, Horem, Bet Anat en Bet Semes. Daar was 19 dorpe met hulle gehuggies rondom. Hierdie dorpe en hulle omringende dorpies het aan die families van die stam Naftali behoort. Vir die families van die stam Dan is 'n sewende keer geloot. In hulle grondgebied was Sora, Estaol, Ir Semes, Saalbim, Ayalon, Yitla, Elon, Timna, Ekron, Elteke, Gibeton, Baalat, Yehud, Benaberak, Gadrimon, Meyarkon en Rakon, saam met die gebied teenoor Joppa. Dan het Egter sy gebied verloor. Hulle het toe opgetrek en Lesem aangeval en verower. Hulle het die inwoners doodgemaak, die stad ingeneem en daar gaan woon. Hulle het Lesem sy naam verander en dit na hulle voorvader Dan vernoem. Hierdie dorpe met hulle omringende dorpies het vroeër aan die families van die stam Dan behoort. Nadat die Israeliete die land onder mekaar verdeel het, het hulle ook vir Josua, die seun van Nun, 'n stuk grond tussen hulle gegee. Die Here het hulle beveel om die stad te gee wat hy gekies het. Hy het Timnat-Serag in die heuwels van Efraim gekies. Josua het die stad herbou en daar gaan woon. Dit was dan die gebied wat die priester Eleazar en Josua, seun van Nun, saam met die familiehoofde aan die Israelitiese stamme toegeken het. Hulle het voor die Here by die ingang van die tabernakel in Silo geloot oor die verdeling van die land. So is die verdeling van die land afgehandel. Josua 20. Die Here sê toe vir Josua, sê vir Israeliete, hulle moet besluit oor die asielstede waaroor ek met Moses gepraat het. Iemand wat per ongeluk en sonder dat hy dit beplan het, iemand anders doodgemaak het, kan daarna toe vlug. Dit sal vir hulle beskerming gee teen die wraak van 'n bloedverwant van die persoon wat dood is. Iemand wat na een van hierdie stede toe vlug, moet by die stadspoort aanmeld om sy saak aan die leiers van die stad te stel. Hulle moet hom in die stad toelaat en hom by hulle laat bly. As die familielid van die een wat doodgemaak is, hom agtervolg, mag die leiers hom nie aan daardie persoon uitlewer nie. Hy het die persoon onopsetlik doodgemaak en nie uit kwaadwilligheid nie. Hy moet in daardie stad bly totdat sy saak verhoor is en hy onskuldig bevind is. Daarna moet hy in die stad aanbly tot die huidige hoofpriester dood is. Die persoon mag dan teruggaan na die stad en sy huis van waar af hy gevlug het. Die volgende plekke is as toevlugstede aangewys: Kedes en Galilea, tussen die heuwels van Naftali, Sichem in die heuwels van Efraim en Kiriat Arba, dit is Hebron, tussen die heuwels van Juda. Aan die oorkant van die Jordaan, oos van Jericho, is Beser, in die woestyn op die plateau van die stamgebied van Reuben, Ramot in Gilead, in die stamgebied van Gad en Golan in Basan, in die stamgebied van Manasseh, aangewys. Hierdie was die stede waarin die Israeliete en die vreemdelinge tussen hulle kon vlug. Enig een wat 'n ander onopsetlik doodgemaak het, kon na een van hierdie stede vlug vir beskerming teen die wraak van 'n familielid. Daar kon hy verhoor word. Josua 21. Die leiers van die Leviete het die priester Eleazar, Josua die seun van Nun, en die hoofde van die Israelitiese stamme ontmoet. Hulle het in Silo in die land van Kanaan met hulle gepraat. Die Here het vir Moses die opdrag gegee dat ons stede moet kry om in te woon en weiveld vir ons vee. Die Israeliete het vervolgens die opdrag van die Here uitgevoer en in hulle gebiede dorpe met weiveld vir die Leviete gegee. Hulle het met die lot beslis om vir die Kiat groep 13 dorpe te gee. Hulle was uit die nageslag van die priester Aaron. Hierdie dorpe was in die gebiede van Juda, Simeon en Benjamin. Vir die res van die ander lede van die Kiat groep is 10 dorpe geloot in die gebiede van die families van die stamme Efraim, Dan en die een helfte van Manasseh.
Hulle het hier loting vir die Gerson groep 13 dorpe in die gebiede van die families van die stamme Issaskar, Asser, Naftali en die halwe stam van Manasse in Basan gegee. Die families van die Merari groep het 12 dorpe in die gebied van Reuben, Gad en Sebulon gekry. Die Israeliete het gemaak soos die Here vir Moses gesê het en hierdie dorpe met hulle weivelde vir die Leviete gegee volgens loting. In die gebied van Juda en Simeon het hulle dorpe gegee aan die Leviete uit die nageslag van Aaron wat aan die Kiat groep behoort het. Hulle loting het eerste aan die beurt gekom. Hulle het Kiriat Arba, dit is Hebron, gekry in die heuwels van Juda met sy weivelde rondom. Arba was 'n voorsaad van die Enakite. Die veld en klein dorpies rondom, die dorp was egter Kaleb, die seun van Jefunne, se eiendom. Die priester Aaron se nageslag het ontvang. Hebron, waarin niemand vir beskerming kon vlug, Libna, Jatir, Estmoa, Golon, Debir, Ayin, Juta en Bet-Semes. Elke met sy weiveld. Dit was 9 dorpe in die gebied van hierdie twee stamme. In Benjamin se gebied het hulle Gibeon, Geba, Anatot en Almon, elke met sy weiveld gekry. Die priesters uit die nageslag van Aaron het dus altesaam 13 dorpe met hulle weivelde gekry. In die gebied van Ephraim is vir die res van die Kiat groep wat uit die nageslag van Levi kom, deur die lot toegewys. Sichem in Ephraims berge, waarin mense kon vlug, wat 'n ander per ongeluk dood gemaak het, Geser, Kipsayim en Bet-Horon, dus 4 dorpe met hulle weivelde. In die gebied van Dan het hulle die 4 dorpe Elteke, Gibbeton, Ayalon en Gadrimon met hulle weivelde gekry. In die gebied van die halwe Manasse stam het hulle die 2 dorpe Taanak en Gadrimon met hulle weivelde gekry. Die Kiat groep het altesaam dus 10 plekke met hulle weivelde gekry. Die Gerson groep van die Leviete het in die gebied van die ander helfte van die Manasse stam die toevlugsoord Golan in Basan en Astarot met hulle weivelde gekry. In die gebied van Issaskar is die 4 dorpe Kishon, Daberat, Jarmut en Enganim met hulle weivelde aan hulle toegewys. In die gebied van Asser het hulle die 4 plekke Misal, Abdon, Gielkat en Rehob met hulle weivelde gekry. In Naftali se gebied is die asielstad Kedes in Galilea, Hamodor en Kartan met hulle weivelde vir hulle gegee. In totaal het die Gerson groep dus 13 dorpe met weivelde gehad. Aan die res van die Levitiese families, dit is die Merari groep, is in die gebied van Sebulon, Jokniam, Karta, Dimna en Naalal, hierdie 4 plekke, elke met sy weiveld gegee. In die gebied van Reuben het hulle die 4 plekke Beser, Jaas, Kedemot en Mafat met hulle weivelde gekry. In Gads gebied het hulle Ramot in Gilead, waarin mense kon vlug, Maganaim, Gesbon, en Jaser met hulle weivelde gekry. 12 plekke is dus vir die oorblywende Merari groep geloot. In totaal is daar dus 48 dorpe met hulle weivelde in die gebied van die ander Israeliete vir die Leviete geloot. Elkeen van hierdie plekke het weivelde rondom hom gehad. So het die Here vir Israel die hele land gegee wat hy met 'n eed aan hulle voorouers beloof het. Hulle het die land ingeneem en hulle daar gevestig. Die Here het vir hulle vrede met almal rondom hulle gegee, soos hy pleegtig aan hulle voorouers beloof het. Nie een van al hulle vyande was opgewasse teen hulle nie. Die Here het hulle gesag oor al hulle vyande gegee.
Nie een van al die goeie dinge wat die Here vir Israel beloof het, het agterweë gebly nie. Elkeen van hulle het gebeur.